Vandag wil ek graag bid vir mense wat oorweldig voel. Voel dit of alles en almal teen jou is? Jy sê dalk, daar het soveel negatiewe dinge in my lewe die afgelope tyd gebeur. Dit is asof almal jou ondergang soek. Dit is of alles teen jou draai. Omstandighede bly net sleg. Jy sê jy het al alles probeer, baie dinge probeer verduidelik, maar niks slaag nie. Jy voel al soos 'n mislukking en 'n verleentheid vir jouself. Jy voel magteloos en oorweldig deur hierdie baie winde wat heeltyd teen jou waai en jou lewensbootjie rondslinger op die lewensoseaan. Rigtingloos, verward. Moenie opgee nie. Romeine 8 vers 31 sê: As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Dit moet jy vandag weet. Die almagtige God is vir jou. Niemand kan werklik teen jou wees nie. Niemand kan werklik jou ondergang soek nie. Hulle kan probeer, maar die almagtige God wat aan jou kant staan, sal jou beskerm. En al is omstandighede hoe verwoed, nog steeds is God groter as die mees verwoede omstandighede. Hy maak nog steeds storms stil. God is vir jou. Kom ons dank hom nou daarvoor. Hemelse Vader, ek bid vir elke mens wat vandag oorweldig voel. Mense wat sê alles en almal het teen my gedraai. Niks wat ek probeer slaag nie. Ek voel soos 'n mislukking. Ek pleit vandag, Here, dat U genade sal kom, Here. Here, soos 'n sagte reën op hulle sal neerdaal, vertroosting bring en die oortuiging bring dat U vir hulle is. En vir hulle wat ondergegaan het, dat hulle vandag sal weet, God gaan hulle uitred. Hulle wat agteruit gegaan het, dat hulle sal weet, God beplan hulle vooruitgang. Halleluja. Ek bid vir hulle, Here, wat platgeslaan is, en ek sê dankie dat U vir hulle is en hulle gaan optel dat hulle sal verrys en weer mooi bestemmings sal bereik in hierdie lewe. Here, hulle wat verneder is, dankie dat U hulle sal verhoog. Ag Here, dankie dat U nie teen ons is nie, maar U vir ons is, in Jesus naam. Amen.